Ek lees vir ons Romeine 5 vanaf vers 1 tot 5. God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vas staan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Wat sien jy vir die eerste keer raak in die teks? Kom ons dink 'n bietjie daaroor na. O Here, wil U hierdie teks vir my oopbreek? Oopbreek sodat ek dieper kan sien, dieper kan verstaan en uiteindelik nuut kan leef. Amen. Mag jy 'n wonderlike week beleef en seën vir jou op die reis verder. Mooi bly.